Goeiemôre. Sondag na Kersfees. Ek hoop julle familie het baie lekker saam gekuier en dalk kuier julle nog, wat 'n voorreg. Ons gaan vanoggend lees uit Jesaja 63 en dan ook Matteus 2 en die tema is: as God praat, bring dit lig. As God praat, bring dit lig. Kom ons maak ons oë toe. Loof die Here uit die hemel, loof hom in die hoogtes, loof hom al sy engele, loof hom al sy hemelse magte. Loof hom son en maan, loof hom sterre, loof hom hoogste hemele en die water wat bo die hemelkoepel is. Laat hulle die naam van die Here loof, want dit is hy wat bevel gegee het en hulle geskape. Hy het hulle gevestig vir altyd, vir ewig. Hy het 'n vaste orde bepaal wat nie verbygaan. Amen. Maar dan is daai almagtige God hier en hy sê genade, barmhartigheid en vrede vir jou van God die Vader, van Jesus Christus die Here, deur die kragtige werk van die Heilige Gees in my en jou lewe. Ek het nou gesê Jesaja 63, so maak asseblief jou Bybel oop by Jesaja 63 en ons gaan vers 7 tot by vers 9 saam lees. Dit is die woord van die Here. Ek sal die troue liefde van die Here verkondig. Die roemryke dade van die Here, alles wat hy vir ons gedoen het, sy groot goedheid vir Israel, alles wat hy gedoen het in sy genade en sy groot liefde. Hy het gesê, hulle is my volk, kinders wat nie ontrou sal word. Daarom het hy hulle gered uit hulle nood. Hy was vir hulle nie 'n vyand nie, hy self was die engel wat hulle gered het. Hy het hulle verlos deur sy liefde en ontferming. Hy het hulle opgetel en hulle altyd gedra. Maar hulle het in opstand gekom en het sy Heilige Gees bedroef. Daarom het die Here vir hulle vyand geword en het hy self teen hulle geveg. En dan wil ek jou 'n volgende gedeelte lees. En dit is hier in Matteus 2 van vers 13 af. En is weer eens, onthou die tema, wanneer God praat, word dit lig. Nadat hulle vertrek het daar 'n engel van die Here in 'n droom aan Josef verskyn en gesê, staan op, neem die kindjie en sy moeder en vlug na Egipte toe. Bly daar, totdat ek jou sê om terug te kom, want Herodes is van plan om die kindjie te soek en om dood te maak. En dan reageer Josef en Herodes reageer. Na die dood van Herodes verskyn daar 'n engel van die Here in 'n droom aan Josef in Egipte en sê, staan op, neem die kindjie en sy moeder en gaan terug na die land van Israel toe, want die mense wat die kindjie se lewe gesoek het, is dood. Is dit nie pragtig nie, né? God praat en dan is daar lig. Wat 'n interessante, fascinerende beeld. Sigmund Freud het 'n tyd terug, het hy so 'n verhaal vertel, om my hele boodskap te bring. Ek gebruik nou maar net sy verhaal so bietjie, ek misbruik hom so klein bietjie. Daar lê 'n dogtertjie in haar kamer. Nou lê sy in haar bed, maar sy's angsbevange. Sy begin sweet van vrees. Sy's bang. Haar oppasser is in die kamer langs haar. Nou roep sy, Tannie, wat is dit my kind? Tannie praat met my. Ek is bang. Sy sê, man, jy kan my dan nie eers sien nie. Hoe moet ek nou met jou praat? Sy sê, Tannie, dit maak nie saak nie, maar as Tannie praat, bring Tannie die lig na my toe. As Tannie praat, bring Tannie die lig. As God praat, bring hy die lig. Nog meer. Dis nie 'n wonder nie, né? Dat die Bybel ook sê, u woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. As God praat, sy woord, bring dit lig. Jesaja vertel vir die volk hierso, God het julle opgetel en hy het julle gedra. Hy het vir julle met soveel liefde en sorg opgetel, gered. En hy het julle gedra en versorg en beskerm. En daarom kon julle vasbyt. God verander nie. Hy sal ons vandag ook optel en dra. Ons kan deur alles gaan, want God verander nie. As hy praat, is daar lig. In 1984 wil 'n jong man
saam met Save the Children gaan help in die Ethiopiese vlugtelinge wat toe in Sudan in tente gebly het. Hy wil gaan help met Save the Children. So hy kom in hierdie kampe aan, hierdie tentkampe en nou vertel hy na die tyd, hy sê dit was verskriklik. Die swaar kry, die ellende was so groot. Daai mense het niks. Hy sê my toe breek Kersdag aan. Jy sal nie glo nie. Hulle bou van karton, bou hulle vir hulle 'n kerk. Sommige net as 'n tussenwerp, so wil ek vir jou sê, waarskynlik is die Ethiopiese Koptiese kerk die oudste kerk in die wêreld. So dis 'n tradisie en 'n evangelie wat baie ver kom. Hy sê en hulle bou hierdie kerk van karton, maar jy moet sien en hoor hoe sing die mense in hierdie kerk. Hulle het net hierdie begeerte van 'n plek om God te ontmoet. Dit is toe hulle plek om God te ontmoet. Jesaja praat mos daarvan, ek sal vertel van die plek om God te ontmoet. Maar hy vertel nie net van 'n plek nie, hy vertel ook van lysies. In die Engels sê dit sommer, ek sal 'n lys maak. Jesus sê net, ek sal die troue liefde verkondig. Maar dan staan eintlik, ek sal 'n lys maak van God se goedheid. Ek sal 'n lys maak en sjoe, ewe skielik hardloop my gedagtes, sal jy 5 dinge kan sê hoekom God goed is in jou lewe? As ek moet 5 noem, gaan ek bietjie moet dink. Ek sal 'n lys maak van God se goedheid in my lewe. Weet jy wat? Kom ons begin hier by Jesaja 63. God het dit wat in Jesaja 63 gesê is, deur Jesus Christus waargemaak. God wys deur Jesus, hy is regtig die redder vir altyd. Jesus se lewe, sy geboorte, sy lewe, sy woorde, sy vloekdood, sy triomfanklike opstanding en hemelvaart, vertel een groot boodskap. Hy red ons. As ek dan moet lysies maak, is die eerste lysie wat ek wil maak, in ons plek. In ons plek het Jesus die vloek, die straf gedra, en het hy ons gered. Dis my eerste plek. So word God hulle redder, sê Jesaja, en het hy hulle redder geword vir altyd. Jesus het 'n mens geword, 'n mens in ons nood. En daarom red hy ons uit ons nood. Liefde, ontferming, dat hy ons dra, sê Jesaja, hy het ons opgetel en hy het ons gedra. Wat 'n wonderlike voorreg. Ek het 'n papier saamgebring waar 'n brief iemand die brief en die antwoord geskryf het. J.K. het aan Dr. Billy Graham tyd terug 'n brief geskryf toe hy nog geleef het. En hy het die brief kom daarop neer om vir hom te sê, hoekom is Jesus in 'n arm familie gebore? Sou dit nie meer belangriker in gewig gedra het as Jesus deel van die adelstand gebore is of deel van die wie in die wêreld gebore is en dat hy in hierdie invloedryke familie op aarde geleef het, nie amper soos wat met Moses gebeur het, nee. En Dr. Billy Graham antwoord hom toe en hy sê vir hom, weet jy wat? Die eerste ding wat hy gesê het en wat ons nooit moet vergeet nie is, Jesus het 'n geweldige invloed in hierdie wêreld gehad. Vir meer as 2000 jaar ontplof sy invloed in hierdie wêreld. Die tweede ding wat ek wil sê is, tel net bietjie die hospitale en die kinderhuise en die ouerhuise wat in die naam van Jesus Christus gebou is. Miljoene, der miljoene mense se lewens is verander deur Jesus Christus. Meer mense sou dalk kom luister het as Jesus in 'n befaamde familie gebore is. Maar minder mense sou verander het. Dan sou mense dit net as 'n teempie bymekaar gemaak het. Nee, weet jy, ek ken daai familie en ek het vir Jesus ontmoet en ek het Jesus se boek gelees en kyk, ek dra die teem. Daai tipe van mening. Maar omdat hy as 'n nietige mens gebore is, die nietigste en die grootste mens,
het na hom gekyk en het besef, hy demonstreer die diepte en die sorg van God se liefde. God het afgebuk en het ons opgetel, gered, en het ons gedra en herskep. Maar weet jy, ek kan nou aangaan met my brief, maar ek wil nie. Ek wil die ding sê wat tussen my en jou lê. Het jy al gereageer op God wat jou opgetel en gedra het? En het hy die Here van jou lewe geword? En ek dink dit is wat Jesaja 63 wil sê. Is God die God van jou binneste hart? Glo jy met jou hele wese in hom? Want as hy praat, word dit lig. As hy praat, kom die Gees in die werk in my en jou lewe en kom skyn sy lig in die donkerste kolle. Besef jy waar Christus is? Waar Christus is lig. Lang terug was daar in Persië 'n koning en hy het hom gereeld vermom en tussen sy mense gaan loop dat hulle nie geweet het dit is hulle koning nie. Want hy wou weet hoe sy mense leef. En dit wat hy opgetel het tussen die mense, het hy dan weer na sy ministers toe afgevoer en hulle moes dan weer spaak om lig te bring vir die koning se mense. En so in hierdie donker wêreld ontmoet die koning 'n arm man wat in 'n kelder bly, wat 'n kers moet aansteek om te sien wat aangaan. En hy stap toe saam met die man huis toe en hy sit daar by hom en die man sê, ag, jy kan nie by my kuier, maar ek het nou nie veel nie. En hy sny met 'n ou mes, sny hy so 'n stuk brood af en hulle het water en brood vir aandete en hy het verlang gekuier. En die man kom agter, hierdie mens wat nou by my kuier, is besig om eintlik my lewe op te lig, my lewe te verhelder. En toe die man sê, maar ek gaan jou nou groet en stap. Toe hy by die deur wil uitstap, toe sê hy, maar sê my net, wie is jy? En hy draai om en hy sê, ek is jou koning. En die man herken. En hy sê, wat gaan jy nou doen? Hy sê, ek gaan net verstom en verbaas lewe. Want weet jy wat, jy het nie vir my 'n brood gegee nie. Jy het nie vir my 'n ring of 'n stuk goud gegee of persklere nie. Jy het vir my jouself gegee. Die koning van die konings het homself, Immanuel, het homself vir ons gegee in ons donkerste nag. Jy weet die Jode, veral die ou Jode in die Ou Testament, het baie, ons sal nou praat van eendag op 'n reendag. Eendag vorentoe, eendag as die reënboog regtig as ek by die goudpot van die reënboog kom. Julle ken mos nou daai eendag. Die Jode het nie so gepraat nie. Hulle het gesê wanneer die Messias kom. Eendag wanneer die Messias kom. So as hulle by groot armoede uitkom, dan sê hulle eendag wanneer die Messias kom, gaan hier nie meer armoede wees nie. Almal gaan genoeg hê om te eet. As hulle met 'n krepele gesels, dan sal hulle vir hom sê, eendag wanneer die Messias kom, sal daar geen gebrek meer op aarde wees nie. Eendag wanneer die Messias kom, sal daar nie meer geweld wees nie, vrede sal heers. En toe kom Jesus Christus. En toe gebeur 'n baie interessante ding. Jesus het nie net alle krepeles weggevat nie. Jesus het nie alle blindes laat sien nie. Jesus het nie alle stommes laat praat nie. Jesus het nie alle hongersnood uitgeroei nie. Maar wat wel gebeur het is, waar daar hongersnood is die Messias. Waar daar seer is God. En dis waar hy ook dan vir my en jou stuur en sê, gaan maak die verskil en word ons eintlik sy handlangers. Ons maak sy hande langer in hierdie wêreld. Waar daar nood is God, want daar is die kerk en ek en jy is die kerk. God maak sleg goed. God maak verkeerd reg. God gebruik ons as sy draers. Ons bid so lekker en maklik, laat die koninkryk kom. Maar ons maak sy koninkryk 'n werklikheid. Waar daar nood is God, want daar werk die kerk. Ons bring lig. So wanneer God praat,
deur sy woord, deur die mense wat sy woord dra, bring hy lig. En ek en jy is daai ligdraers. Is 2 seentjies. Die een was so 2,5 op pad na 3 toe, en die ander een was amper 4 jaar oud gewees. Oupa hulle kom kuier vir Kersfees. En sê, oupa, kom kyk, pappa het vir ons 'n wipplank gemaak. 'n Wipplank? Wat is dit? Kom kyk, oupa, kom kyk. Nou sê oupa daar om agter in die tuin. Daar staan 'n lekker groot wipplank, hoor, as 'n lang plank. Sê oupa, jy sit daai kant, ons sit die kant, en dan wip ons heen en weer. Want toe oupa gesit en hulle twee sit, toe sit oupa hom so, daar's nie van wip nie. Sê nee oupa, jy moet middel toe skuif, oupa, jy moet middel toe skuif, dan kan ons lekker speel. God moet ons middelpunt word. Dan kan ons lekker leef. Wanneer Jesus Christus die middelpunt van ons lewe word, dan is die lewe aan. En ek wil jou daarvoor uitdaag. Maak van vandag af, vir die res van jou jaar, vir die res van jou lewe, God die middel van jou lewe. Here ons Here, en hier staan ons voor U. Dankie vir die wonderlike lewe. Dankie vir die oppe en die affe en die wipplank van die lewe. Maar ons wil vir U vra dat U middel toeskuif in die middel van ons lewe word, sodat ons voluit kan leef. Gebruik ons dan om U woord te dra, sodat U lig deur die woord aan die woord sal kom. Here, ons aanbid U. U is die almagtige God, tot in ewigheid. Amen. As jy die Here wil dien met jou dankoffer, is jy baie welkom. Jy kan dit elektronies doen. Ons as kerk is maar net die instrument, die ligdraer in hierdie wêreld. Maar nou wil ek jou seën en vir jou sê, vat hierdie seën wat ook uit Jesaja 64 kom en vat dit in jou lewe in, want God seën ons daarmee. Mag God se lig in ons harte skyn, soos die hoop wat in Christus is, wat ons lewe vul met vreugde en verwagting. Mag ons die komende seisoen ervaar as 'n tyd van hoop en vertroue in God se beloftes. Amen.